Ok julle, ons gaan aan met Spreuke 7. My seun, onderhou my woorde en bewaar my gebooie by jou. Onderhou my gebooie, dan sal jy lewe, en my onderwysing soos jou oogappel. Bind hulle aan jou vingers, skryf hulle op die tafel van jou hart. Sê aan die wysheid, jy is my suster, en noem jou verstand jou vertrouweling, sodat hulle jou kan bewaar vir die vreemde vrou, vir die ontugtige wat met haar woorde vlei. Want ek het deur die venster van my huis, deur my tralievenster uitgekyk, en ek het onder die eenvoudiges gesien, onder die jong mense, 'n verstandelose jong man opgemerk, wat op die straat verbygegaan het, naby haar hoek, en in die rigting van haar huis stap. In die skemer, in die aand van die dag, in die middel van die nag en die donker. En kyk, daar kom 'n vrou hom tegemoet, soos 'n hoer aangetrek en lustig van hart. Sy is onrustig en losbandig, haar voete kan nie in haar huis bly nie. Nou buitekant dan weer op die pleine, en sy staan by elke hoek en loer. En sy het hom gegryp en hom gesoen met die onbeskaamde gesig vir hom gesê, ek moes dankoffers bring vandag, het ek my geloftes betaal, daarom het ek uitgegaan om jou te ontmoet en jou aangesig te soek, en ek het jou gekry. Ek het my bed met dekens opgemaak, met bontspreie van die Egyptiese linne. Ek het my bed besprinkel met mirre, aloë en kaneel. Kom, laat ons dronk word van liefde tot die môre toe. Laat ons mekaar vrolik maak in welluste, want die man is nie thuis nie, want my man is nie thuis nie. Hy het ver weg op reis gegaan. Die geldbeurs het hy met hom saamgeneem. Teen die dag van volmaan sal hy eers thuis kom. Sy het hom verlei deur haar baie mooi praatjies, deur die gladheid van haar lippe het sy hom verlok. Hy loop skielik agter haar aan, soos 'n bees wat na die slagpaal gaan, soos voetboeie wat dien tot tuchtiging van die sot, totdat die pyl sy lewer spults, soos 'n voël haastig na die vangnet vlieg, sonder om te weet dat dit ten koste van sy lewe is. Hoor dan nou na my seuns, en luister na die woorde van my mond. Laat jou hart nie afwyk na haar weë nie, dwaal nie rond op haar paaie nie, want baie is die gesneuweldes wat sy laat val het, en talryk almal wat deur haar vermoor is. Haar huis is wee na die doderyk, wat afdaal na die kamers van die dood. Tot sover. Hoofstuk 8, die uitnemendheid van die wysheid. Roep die wysheid nie en verhef die verstandige nie haar stem nie. Op die top van die hoogtes langs die weg op die kruispunt van die paaie staan sy, aan die kant van die poorte by die uitgang van die stad, by die ingang van die deure, roep sy hardop. Ek roep na julle manne, en my stem is tot die mensekinders. Leer toch die skranderheid, verstaan eenvoudiges en dwaase, leer verstandigheid, verstaan. Hoor, want ek sal voortreffelike dinge spreek, en my lippe gaan oop vir wat reg is. Want my verhemelte spreek waarheid, en die goddeloosheid is vir my lippe 'n gruwel. Al die woorde van my mond is reg, daarin is niks wat slinks of vals is nie. Hulle is almal duidelik vir die verstandige en reg vir die wat kennis gevind het. Neem my tug aan en nie silwer nie, en kennis liewer as uitgesoekte goud. Want wysheid is beter as korale, en al die kleinode kan daar nie meer vergelyk word nie. Ek, wysheid, is vertroud met die skranderheid, en ek vind kennis van regte oorleg. Die vrees van die hemelse Vader is om te haat wat sleg is. Hoogmoed en trotsheid En 'n slegte wandel en 'n huichelagtige mond haat ek. Raad en beleid is myne. Ek is die insig, sterkte is myne. Deur my regeer die konings en stel die maghebbers vas wat reg is. Deur my heers die vorste en die edeles, al die regters van die aarde. Ek het lief wat my liefhet, en die wat my soek, sal my vind. Rykdom en eer is by my, duursame goed en geregtigheid. My vrug is beter as goud, en as fyn goud, en my opbrengs as die uitgesoekte silwer. Ek wandel op die weg van geregtigheid, in die middel van die paaie van reg, om die wat my liefhet, 'n besitting te laat erwe, en hulle skatkamers maak ek vol. Die wysheid verstaan van ewigheid af, vanaf vers 22. Die hemelse Vader het my berei as die eersteling van sy weg, voor sy werke van ouds af. Van ewigheid af is ek geformeer, van die begin af, van die voortyd van die aarde af. Toe daar nog geen wêreldvloede was nie, is ek gebore, toe fonteine swaar van water nog nie daar was nie. Voordat die berge ingesink het, voor die heuwels is ek gebore. Toe hy die aarde en die velde en al die stoffies van die wêreld nog nie gemaak het nie. Toe hy die hemele berei het, was ek daar. Toe hy 'n kring afgetrek het op die oppervlakte van die wêreldvloed. Toe hy die wolke daarbo bevestig het, toe die bronne van die wêreldvloed sterk geword het, toe hy vir die see sy grens gestel het, dat die waters sy bevel nie sou oortree nie, toe hy die fondamente van die aarde vasgelê het, toe was ek 'n kunstenaar naas hom, en ek was dag vir dag vol verlustiging, en het gespeel voor sy aangesig altyd, en het gespeel op sy wêreld rond, en my verlustiging was met die mensekinders. Luister dan nou na my, seuns, want gelukkig is hulle wat my weë bewaar. Luister na tug en word wys, en verwerp dit nie. Gelukkig is die mens wat na my luister, om dag vir dag te wraak aan my deure, by sy poste van my poorte die wag te hou. Want hy wat my vind, het die lewe gevind, en verkry welbehae van die hemelse Vader. Maar hy wat my mis, benadeel sy lewe. Almal wat my haat, het die dood lief. Tot sover. Okay, ons gaan aan met hoofstuk 9, die feesmaal van die wysheid. Die wysheid het haar huis gebou, haar 7 pilare uitgekap, haar slagvee geslag, haar wyn gemeng, ook haar tafel gedek. Sy het haar diensmeisies uitgestuur, sy nooi uit op die hange van die stadhoogtes. Wie eenvoudig is, laat hy inkom. Hierheen, wie verstandloos is, vir hom sê sy, kom eet julle van my brood en drink van my wyn wat ek gemeng het. Laat staan die eenvoudigheid, dan sal julle lewe, en betree die weg van verstand. Hy wat 'n spotter teregwys, behaal vir homself skande, en hy wat die goddelose bestraf, vir homself 'n skandvlek. Bestraf 'n spotter nie, anders haat hy jou. Bestraf 'n wyse, en hy sal jou lief hê. Deel mee aan die wyses, en hy sal nog wyser word. Leer die regverdige, en hy sal insig vermeerder. Die beginsel van wysheid is die vrees van die hemelse Vader, en kennis van die Heilige is verstand. Wat deur my woord jou dae meer en word jare van die lewe vir jou toegevoeg. As jy wys is, is jy wys tot jou voordeel. En is jy 'n spotter, dan moet jy dit alleen dra. Vrou, dwaasheid is onrustig, pure eenvoudigheid en heeltemal onkundig. En sy sit by die deur van haar huis, op 'n stoel op die hoogtes van die stad, om te nooi die wat die weg verbygaan, die wat op hulle paaie reguit wandel. Wie die eenvoudige is, laat hy inkom hierheen, en die verstandelose aan hom sê sy, gesteelde waters is soet, En brood in die geheim geëet is lekker, maar hy weet nie dat daar skimme is, dat haar genooides in die dieptes van die doderyk is nie. Tot sover. Spreuke 10, Spreuke oor verskillende dinge. Die spreuke van Salomo, 'n wyse seun verbly die vader, maar 'n dwaase seun is 'n bekommernis vir sy moeder. Skatte deur die goddeloosheid verwerf bring geen voordeel nie, maar geregtigheid red van die dood. Die hemelse Vader laat die regverdige nie honger ly nie, maar begeerlikheid van die goddelose stoot hy weg. Hy word arm wat met 'n trae hand werk, maar die hand van die vlytiges maak ryk. Hy wat die somer wegbêre is 'n verstandige seun, hy wat vasslaap in die oestyd is 'n seun wat skande maak. Seëninge is daar op die hoof van die regverdige, maar die mond van die goddelose verberg vir geweld. Die nagedagtes van die regverdige is tot seën, maar die naam van die goddelose vergaan. Hy wat wys van hart is, neem die gebooie aan, maar hy wat dwaas van lippe is, kom tot 'n val. Hy wat in opregtheid wandel, wandel veilig, maar hy wat sy weë krom maak, word bekend. Hy wat met sy oog knip, veroorsaak smart, en hy wat dwaas spreek, kom tot 'n val. Die mond van die regverdige is 'n fontein van lewe, maar die mond van die goddelose verberg geweld. Haat verwek twiste, maar liefde bedek al die oortredinge. Op die lippe van die verstandige word wysheid gevind, maar die roede is vir die rug van die verstandlose. Die wyse lê kennis weg, maar die mond van die dwaas is 'n ondergang wat naby is. Die goed van die ryke is vir hom 'n sterk stad. Die ondergang van die behoeftiges is hulle armoede. Waar die regverdige verwerp is vir die lewe, die inkomste van die goddelose is tot sonde. 'n Pad ten lewe is hy wat die tug in ag neem, maar hy wat die teregwysing verontagsaam, raak verdwaald. Hy wat haat verberg, het vals lippe, en hy wat skindertaal uitstrooi, is 'n dwaas. Die veelheid van die woorde ontbreek die oortredinge nie, maar hy wat sy lippe inhou, handel verstandig. Die tong van die regverdige is uitgesoekte silwer, die hart van die goddelose is min werd. Die lippe van die regverdige help baie mense reg, maar die dwaase sterf deur gebrek aan verstand. Die seën van die hemelse Vader, dit maak ryk. Die moeitevolle arbeid voeg daar niks by nie. Dit is 'n vermaak, 'n dwaas, om skandelike daad te doen. Net so is wysheid vir die man van verstand. Waar die goddelose bang voor is, dit kom oor hom, maar die begeerte van die regverdiges vervul hy. Wanneer 'n stormwind verbygaan, is die goddeloses nie meer nie, maar die regverdige is vir ewig gegrondves. Sy asyn vir die tande en sy rook vir die oë, so is die luiaard vir die wat hom stuur. Die vrees van die hemelse Vader vermeerder die dae, maar die jare van die goddelose word verkort. Die verwagting van die regverdiges is vreugde, maar die hoop van die goddeloses vergaan. Die weg van die hemelse Vader is vir my 'n opregte, 'n vesting, maar 'n ondergang vir die werkers van ongeregtigheid. Die regverdige sal vir ewig nie wankel nie, maar die goddelose sal in die land nie bly woon nie. Die mond van die regverdige laat wysheid uitspruit, maar die valse tong word uitgeroei. Die lippe van die regverdige weet wat welgevallig is, maar die mond van die goddelose is pure valsheid. Tot sover. Ons gaan aan met Spreuke 11. 'n Valse weegskaal is vir die hemelse Vader 'n gruwel, maar in 'n volle gewig het hy behaag. Kom in die vermetelheid, dan kom die skande, maar by die beskeidenis is wysheid. Die regskapenheid van die opregtes is vir hulle 'n leier, maar die valsheid van ontroues vernietig hulle. Goed bring geen voordeel op die dag van grimmigheid nie, maar geregtigheid red van die dood. Die geregtigheid van regskapene maak sy weg gelyk, maar die goddelose val deur die goddeloosheid. Die geregtigheid van die opregtes red hulle, maar deur hulle eie begeerlikheid word die ontroues gevang. By die dood van die goddelose mense gaan sy hoop tot niet, en die verwagting van die roekelose het vergaan. Word nie regverdige uit die benoudheid gered, dan kom die goddelose in sy plek nie. Deur die mond stort die roekelose sy naaste in die verderf, maar deur kennis word die regverdiges gered. Oor die voorspoed van die regverdiges jubel 'n stad, en as die goddeloses omkom, is daar gejubel. Deur die seën van die opregtes kom 'n stad op, maar deur die mond van die goddelose word dit afgebreek. Die verstandelose verag sy naaste, maar die verstandige man bly stil. Die wat met kwaadsprekery omgaan, maak 'n geheim openbaar, maar hy wat betroubaar is van gees bedek 'n saak. As daar nie goeie oorleg is nie, val 'n volk, maar in die veelheid van die raadgewers is redding. Baie sleg word iemand behandel as hy vir 'n ander borg gestaan het, maar hy wat haat wie die handslag gee, is veilig. Die afvallige vrou verkry eer en die geweldenaars verkry rykdom. 'n Man wat 'n weldaad bewys, doen goed aan sy eie siel, maar die wreedaard pynig sy eie vlees. Die goddelose behaal oneerlike wins, maar hy wat geregtigheid saai, 'n betroubare loon. Ware geregtigheid lei tot die lewe, maar hy wat kwaad najaag, jaag na sy dood. Die wat verkeerd van hart is, is vir die hemelse Vader 'n gruwel, maar hy het behae in die wat regskape van wandel is. Sekerlik, die slegte bly nie ongestraf nie, maar die geslag van die regverdiges raak vry. 'n Goue ring in 'n vark se snuit, so is 'n vrou wat mooi is, maar sonder beleid. Begeerte van 'n regverdiges is net ten goeie, maar die hoop van die goddelose is 'n strafgerig van toorn. Daar is een wat ruim uitgedeel en nog meer kry, en een wat terughou meer as wat reg is, maar tot sy gebrek. Die siel wat seën word versadig, en hy wat laaf word self ook gelaaf. Hy wat 'n korting terughou, hom vloek die mens, maar seëning kom op die hoof van hom wat koring verkoop. Wie die goeie nastreef, soek wat welgevallig is, maar hy wat die kwaad soek, oor hom sal dit kom. Wie op sy rykdom vertrou, die sal val, maar die regverdiges sal soos blare uitspruit. Wie sy huis in beroering bring, sal wind erwe, en 'n dwaas word 'n slaaf van hom wat wys is van hart. Die vrug van die regverdige is 'n boom van die lewe, en hy wat siele win, is wys. As die regverdige op aarde vergelding ontvang, hoeveel te meer die goddelose en die sondaar. Tot sover. Ok, ons gaan aan met Spreuke 12. Die een wat tug lief het, het kennis lief, maar wie die teregwysing haat, is dom. Die goeie verkry 'n welbehae van die hemelse Vader, maar hy veroordeel 'n slinkse man. Geen mens kan deur goddeloosheid bestaan nie, maar die wortel van die regverdiges wankel nie. 'n Deegsame vrou is die kroon van haar man, maar een wat skande maak is soos 'n verrotting in sy gebeente. Die gedagtes van die regverdiges is wat reg is. Die slim planne van die goddelose is bedrog. Die woorde van die goddelose is om te loer op bloed, maar die mond van die opregtes red hulle. Die goddelose mense word nie omgekeer en hulle is daar nie meer nie, maar die huis van die regverdiges bly staan. Ooreenkomstig sy insig word 'n man geprys, maar 'n verkeerde van hart sal verag word. Wie gering geag word in 'n slaaf het, is beter as hy wat hom vernaam aanstel en gebrek aan brood het. Die regverdige ken die natuur van sy dier, maar die barmhartigheid van die goddelose is wreed. Wie sy land bewerk, het volop brood, maar hy wat nietighede najaag, het gebrek aan verstand. Die goddelose begeer die vangs van verkeerde dinge, maar die wortel van die regverdiges lewer vrugte op. In die oortredinge van die lippe lê daar 'n gevaarlike strik, maar die regverdige ontkom aan die benoudheid. Uit die vrug van iemand se mond word hy versadig met die goeie, en die daad van 'n mens se hande kom op hom terug. Die weg van 'n dwaase is reg in sy eie oë, maar die wyse luister na raad. Die dwaas laat sy drif op die daad bekend word, maar die skrandere verberg skande. Hy wat die waarheid spreek, vertel wat reg is, maar 'n valse getuie is bedrog. Daar is een wat onverskillige woorde uitspreek soos swaardstreke, maar die tong van die wyse is genesing. 'n Betroubare lip bestaan vir altyd, maar 'n valse tong vir 'n oomblik. Bedrog is in die hart van wat onheil bewerk, maar die wat vrede aanraai, het vreugde. Geen enkele onheil tref die regverdige nie, maar goddelose is vol ongeluk. Valse lippe is vir die hemelse Vader 'n gruwel, maar hy het 'n welbehae in die wat getrou handel. 'n Skrander mens verberg sy kennis, maar die hart van die dwaas roep hulle sotheid uit. Die hand van die vlytiges sal heers, maar die traagheid lei tot dwangarbeid. Bekommernis in hart van 'n mens druk dit neer, maar 'n vriendelike woord vrolik dit op. Die regverdige vind sy weide uit, maar die weg van die goddelose laat hulle dwaal. Hy wat traag is, jaag sy wild nie op nie, maar vlyt is 'n kosbare skat vir 'n mens. Op die pad van geregtigheid is lewe, en die rigting van die pad is onsterflikheid. Tot sover.